Wat is jou visie as ouer vir jou toekoms en die toekoms van jou kinders? My naam is Therese Marie. Ek is 'n mamma van 3 en my visie is om eendag my eie huis te hê met my eie kar en om familievakansies te hê en om netbalwedstryde te kan bywoon en op daai omsendbrief wat vra wat se vervoer ons van gebruik gaan maak met 'n wegwedstryd, wil ek eie vervoer aftik. Dit is my visie. Ek wil meer tyd saam met my gesin spandeer en ek wil my kinders leer dat niks ooit buite hulle bereik hoef te wees nie. En dat hulle hulle self nooit hoef te limit nie. Ek het groot geword in die arm wees mindset van moet maar altyd met die minste tevrede wees. Wel, dit stop nou. Want ek hoef nie met die minste tevrede te wees nie. En ek hoef ook nie my kinders die minste te gee nie. Volg my op my journey en kyk hoe ek vir my en my kinders 'n beter lewe maak. En bou aan jou visie vir jou kinders en vir jouself.